Baie geluk aan ons Inkweek tema Toeka Nostalgie snelstorie wenner van die week 29 Maart tot 4 April. Ek verlang na jou, my ma. Geskryf deur Maritjie Steenkamp. My ma was mooi. Selfs wanneer sy die groen boontjies in haar voorskoot toegeknyp en die aartappels uit die Springbokvlakte se swart aarde uitgediep het. Sy het met groot genot die eerste worsvleis in klein bondeltjies op die koolstoof gebraai, sodat ons kinders kon proe. Sy het my geleer hoe om melk af te room, wors te stop, biltong te sny en taai pampoen te kook. Met haar saggeaarde manier het sy keer op keer my onder die ou kombuistafel laat sit om die laaste deeg in die botterkoekbaksel te eet. Sonder om te raas het sy my skrape gedokter, al het sy gewaarsku dat dit nie 'n speelplek is nie. En in die nag het sy my bene gevryf, omdat hulle gepyn het van al die rondhardloop en speel. My skemeraand het ons saam met haar die hoenders hok toe gejaag en die klein kuikentjies in die winter probeer warm hou by die koolstoof. My ma kon konfyt kook en bakke vol sosaties maak, net om alles weer weg te gee. Ek verlang na my ma en haar sagte stem en die plooie in haar hande, wat met soveel liefde in aanbidding gevou het. Mami, ek verlang na jou en het jou so baie lief.